Goed. Ons gaan aanbeweeg. En kyk na die belangrike inhoud wat gevolg moet word. Onthou dat u die kamera en die mikrofoon moet afskakel en dat u ook die bywoningsregister sal bybring. Ons kyk na die handboeke. Soos u weet, is dit ons Oxford handboek en ons fokus wat ons gebruik. En dan weet ek, skole gebruik ook die antwoordreeks. Ons gaan reguit begin en beweeg na die eksamenriglyne. Hopelik het u dit al vir die kinders gegee. En ons kyk na die verskillende opsies vir die verkryging van behuising. Ons gaan eers begin daarmee en ons gaan later met die tweede sessie gaan ons dan die aankoop van die huishoudelike toestelle doen. So die fokus hier is op die drie opsies vir die verkryging van behuising, waar daar gefokus gaan word op huur, bou en koop. Koop natuurlik, weet julle, is voltitel en deeltitel. En daar soek ons die volle beskrywings, voorbeelde, voordele en nadele, as dit kom by voltitel. So deeltitel, weer eens beskrywing, voordele, voorbeelde, nadele. Die funksies van die regspersoon, dit is jou huiseienaarsvereniging, en dan ook waarvoor die heffings gebruik word. Ons fokus dan ook op voordele en nadele van hierdie drie opsies. Die finansiële verantwoordelikhede vir al drie opsies. Kontraktuele verantwoordelikhede vir die drie behuisingsopsies. En dan ook as ons kyk na die kontrakte wat met al drie opsies verband hou. Volgende. Die aankoop van huishoudelike toestelle waarop ons in die tweede sessie gaan fokus. Gaan ons kyk na die faktore om te oorweeg wanneer jy hierdie huishoudelike toestelle aankoop. En ons gaan kyk na die behoeftes van die gesin, begroting en dan ook die maklik om te gebruik. Dan gaan ons kyk na die opsies. Die toestelle waarop gefokus word is wasmasjiene, ons skoolkas, yskas of jou vrieskas, dan ook jou stoof en jou mikrogolfoond. Vir elkeen van hierdie toestelle gaan ons dan kyk na funksionaliteit, energieverbruik, waar daar gefokus gaan word op menslik en nie menslik. Belangrik om daai differensiasie te maak. En dan ook die mate van die energiedoeltreffendheid, dis 'n woordjie wat julle almal baie bekend is. Ons waterverbruik en dan ook ons moontlike omgewingsimpak. Weereens word hier ook gekyk na die finansiële en kontraktuele verantwoordelikhede wanneer hierdie toestelle of meubels aangekoop word. Die volgende gedeelte, kyk ons na die tipe transaksies. Hierdie is basies graad 11 werk. En dan hierdie vragie is ons gaan dan terug na die tipe transaksies, dis graad 11 werk waar ons kyk na die verskillende transaksies. Dan hierdie vraag gaan vraag 5 wees in jou finale eksamenvraestel, dis 20 punte. En daar word vir jou gelys die goedjies wat jy op moet fokus. So weer eens is dit die verskillende behuisingsopsies wat jy moet bespreek en vergelyk. Finansiële verantwoordelikhede, kontraktuele verantwoordelikhede, die faktore om te oorweeg. En dan wanneer ons by die tweede sessie kom, kyk ons weer dat die verskillende toestelle, hier moet evaluasies gemaak word ten opsigte van keuses. Toepaslikheid vir die spesifieke scenario, belangrik om te fokus op scenario's. Dan hou ons ook gedagte funksionaliteit, energie en waterverbruik en impak op die omgewing, die kontraktuele en finansiële verantwoordelikhede. Koste van huurkooptransaksies moet jy kan bereken en dan ook die regte en verantwoordelikhede
van kopers wat jy moet verduidelik. Goed, hierdie vraagie gaan dan wees oor die verskillende opsies en ook die verskillende meubels of toestelle wat jy kan aankoop. Volgende. Goed, ons begin dan met die verskillende opsies, soos reeds genoem. Ons gaan kyk na huur, ons koop, waar ons gaan fokus op voltitel of deeltitel, en dan ook die bou van 'n huis. Dan die faktore wat oorweeg moet word, by hierdie drie opsies, is jou finansies, wat dan fokus op sosio-ekonomies, gaan oor jou begroting, wat is beskikbaar, lewenstyl van die gesin, aktiewe gesin, sosiaal aktief, grootte van die gesin, dit fokus op die lede, hoeveel lede daar in die gesin is en wat hierdie woning dan gaan beset, stadiums in die lewensiklus van die gesin, waar hulle is, is die kinders nog in die huis, is dit nie die ouers, en dan ook belangrik die ligging ten opsigte van skole, vervoer en ook inkopiesentrums. Volgende. Ons eerste opsie is dan die huur van 'n woning. In hierdie geval word daar 'n woning uitverhuur aan 'n verhuurder deur die huurder. So die betaling wat die huurder maak, word maandeliks gedoen. En dit word aan die verhuurder vir die reg om in daardie eiendom te woon, word dit dan betaal. So hier is twee persone betrokke, dis die huurder, persoon wat die eiendom huur, dis die persoon wat dan die eiendom gaan beset. Die verhuurder, in hierdie geval, is dan die eienaar van die eiendom wat beset gaan word of verhuur gaan word. En dan kan daar ook enige tipe huis verhuur word. Dit kan 'n enkel huis of 'n duplex wees. Dit kan gemeubileer wees, wat dan 'n duurder opsie sal wees, of dit kan ongemeubileerd wees. Volgende. Tot wanneer 'n eiendom gehuur word, is daar 'n ooreenkoms wat gemaak word tussen die verhuurder en die huurder. En dit moet in plek wees voor beset van die eiendom. Goed, so dan die huurooreenkoms is die ooreenkoms tussen die verhuurder en die huurder. Hierdie ooreenkoms is 'n regsdokument, dit is 'n wettige dokument en dit word 'n huurkontrak genoem. En in hierdie kontrak is daar sekere wetlike regte en verantwoordelikhede vir die duur van die huurkontrak. Goed, in hierdie geval is daar 'n voorafbetaling nodig, wat dan die depositobedrag genoem word. En dan die doel van hierdie deposito is om die huurder te beskerm teen finansiële verlies. Dis nou as daar skade is aan die woning. Hierdie deposito word natuurlik terugbetaal aan die huurder wanneer hulle die woning gaan verlaat of wanneer hulle uittrek. Dit word in maandelikse paemente betaal. En voor okkupasie, dis nou wanneer die woning beset word, moet die huurder en die verhuurder die eiendom saam inspekteer om enige gebreke te identifiseer en 'n lys te maak. En dit is regtig om albei partye te beskerm in geval daar skade sou wees of enige defek wat na die tyd sou ontdek word. Hier wil ek graag hê julle moet gaan fokus op vraag 5.2. En die vraag wat dan gaan volg, waar hulle vir jou vra vir die definisie van 'n huurkontrak.
is belangrik om te kyk waar die punte toekenning gegee word en watter woorde wel in die definisie of verduideliking moet voorkom. Volgende. Die kontraktuele verantwoordelikhede. Goed, ons kyk na die kontraktuele verantwoordelikhede en spesifiek na die huurooreenkoms. Nou, dit is 'n kontrak wat geteken word en die volgende inligting moet duidelik in hierdie ooreenkoms gestipuleer word. Naam en adres van die eiendom. Die handtekening van huurder en verhuurder, die datums waarop hierdie ooreenkoms geteken is, wanneer dit gedoen word, tydperk, wanneer dit ingetrek word of beset gaan word en hoe lank die ooreenkoms gaan duur, besonderhede oor hernuwing indien die kontrak hernu sal word, die huurbedrag, dit is die bedrag wat die huurder moet betaal aan die verhuurder, dan die klousule wat die regte en verantwoordelikheid van beide partye aandui. Julle sal onthou met die verbruiker toe ons hierdie kontrakte gedoen het, die klousules wat daar ingesluit moet word, presies dieselfde hier, regte en verantwoordelikhede van beide partye. Goed. Die huurder betaal dan die volgende: dis huishoudelike versekering, water, elektrisiteit en dan ook alle munisipale dienste. Dit is die huurder. Die verhuurder se verantwoordelikhede is dan die volgende: die huiseienaarsversekering, lewensversekering of die verbandsbeskermingsversekering, eiendomsbelasting en instandhouding. Ons gaan later weer fokus op hierdie tipe versekering en dan spesifiek kyk na wat dit dan dek. Volgende. Goed, die versekering word hier verduidelik. Ons gaan eers kyk na jou verband of jou verbandsbeskermingsversekering. Hierdie is die lewensversekering wat uitgeneem word en dit is dan om die huislening te vereffen of af te betaal as iets onverwags met die eienaar sou gebeur. Dit beteken dat die huis opbetaal word by die dood van die eienaar en dis die finansiële instelling, dis die bank of waar die huislening gedoen was, waar dit goedgekeur word en hulle vereis dat jy hierdie lewensversekering het, want dit is hulle waarborg dat die huis opbetaal sal word indien die dood van die eienaar. Jou omvattende huiseienaarsversekering, hierdie is 'n korttermynversekeringsdekking en dit dek die struktuur en permanente toebehore in jou huis. En dit is in die geval van brand, oorstromings en ander rampe. So hierdie is, soos jy sal sê, natural disasters, brand wat voorkom, reën, oorstromings en dan ook ander rampe wat kan voorkom. Huishoudelike versekerings, belangrik dat jy die verskil tussen hierdie twee versekerings ken, jou omvattende en jou huishoudelike versekering. Goed, huishoudelike versekering dek die inhoud van die huis. Goed, en die inhoud is dan die meubels, jou klere, toestelle teen brand of teen diefstal of skade. Dit is ook belangrik dat julle weet wie is verantwoordelik vir wat in hierdie huurkontrak, so wat is die huurder se verantwoordelikhede en wat is die verhuurder se verantwoordelikhede. Volgende. Die voor- en nadele van huur.
Ons gaan die twee saam doen, sodat jy die verskil mooi kan sien. Voordeel 1, bekostigbaar, affordable. Dis die optie vir mense wat nie op die huidige oomblik 'n huis kan bou of koop nie. En dan aan die ander kant, is daar geen voordeel. Rykdom word nie verhoog nie, want alle betalings word aan die verhuurder gedoen. So alhoewel jy die eiendom huur, is jy nie die wettige eienaar nie, en al die geld gaan dan aan die verhuurder. Dit is die eienaar van die gebou of van die eiendom. Kontrakvoorwaardes by die voordele is van die begin af aan beide partye bekend. Almal is bewus, albei partye is bewus van wat aan die kontrak is. En met die nadele het die huurder geen waarborg dat hierdie huurkontrak wel hernie sal word nie. Derde voordeel, die huurbedrag bly dieselfde, so dit word nie beïnvloed deur die rentekoerse nie. Nadele, die huur styg op 'n jaarlikse basis. Dit moet natuurlik dan ook in die kontrak wees. Voordeel 4, jy mag 'n besigheid vanaf jou eiendom bedryf en hiervoor moet jy wel toestemming kry van die verhuurder, dis die eienaar van die gebou en ook die munisipaliteit. Die vierde nadeel, die huurder moet aan die voorwaardes van die kontrak voldoen en toestemming kry vir enige veranderinge. Voordeel 5, dit bied groter vryheid van beweging nadat jy kennis gegee het. Goed, so as jy kennis gee, jy kan na 'n ander plek trek, 'n groter wooneenheid, jy huur die gebou of die eenheid, so dis makliker vir jou om van een na ander ene te beweeg. Jy mag nie die eiendom verkoop vir 'n wins nie, omdat jy nie die wettige eienaar is nie. En dit sluit aan by die eerste nadeel. Daar is geen rykdom wat verhoog word nie, want jy is nie die wettige eienaar nie. Die verhuurder is verantwoordelik vir die instandhouding en versekering van die eiendom, so die huurder kan gerus wees dat die eienaar verantwoordelik is vir hierdie gedeelte, instandhouding en versekering. Aan die ander kant mag die huurder nie die eiendom as sekuriteit vir 'n banklening gebruik nie. Weereens, omdat jy nie die wettige eienaar van die eiendom is nie. Volgende voordeel is dat die huurder nie grond- en eiendomsbelasting betaal nie. En die nadeel aan die ander kant is geld wat in die eiendom bestee word om veranderinge aan te bring, mag nie vergoed word nie. So as jy wel toestemming het om enige verandering te maak in die gebou of in die huis, mag jy nie gevra word of mag jy nie vra dat jy daarvoor vergoed word nie. So dit is geld wat jy dan uit jou eie sak uit spandeer. Volgende. Goed, ons kyk dan na die belangrike terme wat ons op teëgekom het in hierdie vorige gedeelte. Belangrik dat jy weet wat is die huurkontrak, die ooreenkoms. En as daar vir jou gevra word om dit te verduidelik, doen die hele definisie soos wat jy kry, daar is sleutelwoorde wat hier ingesluit moet word. Wie is die huurder? Wie is die verhuurder? Wat is die deposito en waarvoor word hierdie deposito gebruik? Kyk na die verskillende versekerings wat gedek moet word, wie verantwoordelik is vir wat en die verskil tussen jou omvattende en huishoudelike versekering. En dan huur, wat is huur, wat word ingesluit in die kontrak, voordele en nadele. En dan die sleutelwoorde ook, wanneer hierdie vraag gevra word, is om te definieer. Dit is jou maklike gedeelte
wy aanbeweeg na om 'n konsep te verduidelik of te bespreek of te onderskei. Maak seker dat jy weet wat hierdie werkwoorde beteken, want dit is waarop jy moet fokus wanneer jy 'n vraag lees, sodat jy presies weet wat is die instruksie. Moet ek definieer? Moet ek verduidelik? Moet ek bespreek? Wat moet ek bespreek? Moet ek onderskei en tussen wat moet ek onderskei? Volgende. Tweede opsie vir die verkryging van eiendom is wanneer jy gaan bou. En hier benodig jy 'n oop erf, 'n vakante erf, goed, sodat jy die huis daarop kan bou. In hierdie geval het jy huisplanne nodig en dit moet deur 'n argitek of 'n sketstekenaar ontwerp word sodat dit goedgekeur kan word. As jy die koste dan in berekening moet hou, is dit ook belangrik te onthou dat argitekte duur is. Goed, maar dat hulle wel 'n onskatbare bydrae lewer oor die ontwerpuitleg van die huis, die oriëntasie van die huis, as jy julle graad 11 ruimtebeplanning kan onthou, is oriëntasie belangrik. Waar kom die son vandaan? Noordfront, suidfront. So dit is wel belangrik dat jy gaan put uit jou vorige kennis. Hierdie planne moet aan jou plaaslike munisipaliteit voorgelê word vir goedkeuring. Jy mag nie voortgaan met die bou van die huis as die munisipaliteit dit nie goedgekeur het nie. Hierdie planne word dan voorgelê aan jou munisipaliteit en sodra dit goedgekeur is, gaan jy dan die dienste van 'n bouer of 'n kontrakteur kry en dit is belangrik dat jy bietjie navorsing doen en kyk na kontrakteurs of 'n bouer met goeie reputasies. So dit gaan 'n bietjie navorsing kos sodat jy die beste besluit kan neem. Wanneer jy dan wel 'n keuse maak, is belangrik dat hierdie bouer of jou kontrakteur by die Nasionale Huisbouersregistrasieraad, dis die NHBRR, geregistreer is. Ons gaan later kyk waarom dit belangrik is. Volgende stap sou dan wees om die nodige finansies te kry vir die bou. In hierdie geval gaan dan daar aansoek gedoen word vir 'n huislening of 'n verband. As jy nou julle behuising kan onthou, weet julle dat jy 'n finansiële instansie nader en dat jy dan wel daar aansoek doen vir jou huislening of jou verband. Wanneer bouwerk dan begin, sal bouinspekteurs gereeld kom inspekteer. Jy moet kyk dat alles op standaard is en dat dit volgens die ontwerp wat die argitek gedoen is, dat die bouwerk daar volgens gedoen word en dat daar alle risiko gedek is. Wanneer die huis dan voltooi is, word dit dan by die Nasionale Huisbouersregistrasieraad geregistreer. Weerens is dit belangrik want dit gaan oor die standaarde en riglyne wat toegepas word en hier word dit verseker by die NHBRR dat hierdie standaarde en riglyne wel toegepas word of toegepas was na die voltooiing van die huis. Volgende.
kontraktuele verantwoordelikhede, dit is wat alles in die kontrak moet wees en watter verantwoordelikhede gaan daarmee gepaard. Weer eens, vorige kennis, toe ons kontrakte gedoen het, kontrak is 'n wettige kontrak. Woordjie wettig is belangrik en in hierdie geval is dit tussen die bouenaar, die bouer, skoon tog, en die eienaar. En dan ook die inligting wat ingesluit moet word. Uiteensetting van koste, hierdie is 'n gedetailleerde kontrak, so die koste word dan uiteengesit, soos wat ooreengekom was deur die eienaar en die persoon wat die huis gaan bou of jou kontrakteer. Alle materiale en afwerkings wat gebruik word, teëls, verf, hier moet allemaal beskryf word in detail. Presiese afmetings van die huis, baie belangrik. Datums en metodes van betaling. So die datums is wanneer die betaling gaan geskied en hoe die betaling gaan wees. Voltooiingsdatum, wanneer die huis dan klaar gebou is. Alle waarborge wat verskaf word deur die bouer. En dan ook 'n klousule vir kansellasie. Dit word ingesluit in die kontrak indien daar enige wettige rede is vir die kansellasie van die kontrak. Hier wil ek graag na vraag 5.2 toe gaan wat handel oor die voordele van die bou van 'n huis as ons na daai vragie kan gaan. Vraag 5.2, by die vraag voordele. Dit is by die vraag. Dis vraag 5.2. Dis die volgende stel vrae. Spreek die voordele van die bou van 'n huis. Dit is vraag 5.2. Vraag 5.2, anders gaan ons voort met die voor- en nadele van die bou van 'n huis. Ons kan voortgaan met die voor- en nadele vir die bou van 'n huis. Ons gaan voort met die voor- en nadele van die bou van 'n huis. As ons na daai slide kan gaan asseblief. Die voor- en nadele van die bou van 'n huis is dan as volg. Voordele. Dit kan goedkoper wees as om te koop. Goed, in hierdie geval,
As jy dan die eienaar bouer is, sal dit goedkoper wees as jy bou. Die huis kan ontwerp word volgens jou eie behoeftes. Ons gaan voort, die eienaar kan die huis ontwerp volgens hul eie behoeftes en voorkeure. Dit is die ontwerp wat jy as bouer in gedagte het, as eienaar, watter tipe ligte jy wil hê, tipe teëls of matte. Volgende ene, jy kan die nuutste ontwerpe en tegnologieë kan gebruik word. Huis kan voltooi word volgens die eienaar se eie skedule. Dit hang maar af volgens die beskikbaarheid van finansies. So die eienaar kan dan self die voltooiingsdatum betaal of bepaal. Bouwerk kan gestaak word as die fondse opraak. Om die eienaar 'n kans te gee om weer finansieel sterk te wees. En as daar wel nuwe huise in dieselfde omgewing gebou word en jy besluit om die huis weer te verkoop, kan dit dan jou verkoopswaarde verhoog. Nou ook eienaarskap gaan oor persoonlike bevrediging, want jy is die eienaar en jy is deel van die bouproses. Die nadele kan duurder wees as om te koop. Toesig moet gehou word, kan stresvol wees. Jy nie weet hoe die eindproduk sal lyk nie. Daar's altyd 'n risiko van foutiewe konstruksie en ontwerp. Goed, en daar mag bykomende kostes wees. Na die konstruksie, dis nou as jy 'n tuin wil aanlê. Dis nie deel van die boukontrak nie. Dit is dan ook koste wat dan uit jou eie sak kom. Plaaslike munisipale tariewe moet ook betaal word. Dis nou vir die dienste wat gelewer word deur die munisipaliteit. En dan die geplande huis mag dalk nie inpas by die regulasies wat deur die plaaslike munisipaliteit gelê is nie. Ons kan voortgaan. Ons derde opsie is dan die koop van 'n eiendom. En in hierdie geval is daar twee opsies vir koop waarna ons onderskeidelik gaan kyk. Dit is jou voltitel eienaarskap en deeltitel eienaarskap. Belangrik dat jy die verskil tussen hierdie twee opsies ken. Ons kyk na voltitel eienaarskap. In hierdie geval is die koper die wettige eienaar van die hele eiendom. Dis tot die erf en alles wat op die erf is. Alle strukture, grond, alles wat daarop is. En die eiendom word individueel besit. Of deur die paartjie of egpaar wat die eiendom gekoop is. Ek gaan herhaal. In hierdie geval is die persoon wat die eiendom koop die wettige eienaar van die hele eiendom. Dit sluit dan in die grond, dis nou die erf, al die strukture wat dan in daai of op daai spesifieke erf is en dit word individueel besit of deur 'n egpaar, 'n paartjie. By deeltitel in hierdie tipe eienaarskap word die koper die wettige eienaar, jy onthou die woordjie wettig, van 'n gedeelte of 'n eenheid in 'n kompleks en dan word alle gemeenskaplike areas gedeel. Areas kan insluit 'n swembad as daar een in die kompleks is, huisbakke, dis jou lifts, gange, alle tuinareas, braaiareas en sovoorts. En hierdie eenheid kan dan in 'n behuisingskompleks
of in 'n woonstelblok wees. Ek kon herhaal dat julle hierdie in hierdie geval die verskil tussen die twee tipe eienaarskap duidelik moet kan diferensieer. Volgende. Volgende. Ons kan gaan na die volgende een. Wanneer jy eiendom koop, kan jy dit of kontant doen, of jy kan 'n huislening gebruik. Hierdie is jou verband wat jy dan by jou finansiële instelling sal uitneem. Dit word 'n huislening genoem of 'n verband. In hierdie geval is dit geld wat jy by die bank of by een of ander finansiële instelling geleen word. En dit word dan in maandelikse paemente oor 'n vaste tydperk. Onthou die woord 'n vaste tydperk met rente terugbetaal. En hierdie is 'n tydperk van tussen 20 tot 30 jaar. Onthou toe ons rentekoerse gedoen het, inflasie, het ons gekyk na wat die rentekoerse is en watter invloed dit het op lenings wat terugbetaal moet word. By die koop van 'n huis vereis dit dan ook dat jy 'n deposito betaal. Goed, en dit is by teen die afbetaling ten tyde van die aankoop. Goed, so die deposito word betaal ten tyde van aankoop. En as jy dan wel 'n geskikte eiendom vind wat dan pas by jou gesin, stadium in die gesinssiklus, jou lewenstyl, word dan 'n skriftelike aanbod aan die eienaar van die eiendom gedoen. Goed, so dit is skriftelik en in hierdie skriftelike aanbod maak jy dan hierdie aanbod om die huis te koop. Hierdie aanbod word 'n koopaanbod of 'n koopooreenkoms genoem, onthou dit. Goed, en dan hierdie dokument, dit is nou jou koopaanbod of jou koopooreenkoms. Sit dan vir jou al die voorwaardes vir die aankoop van die huis uiteen. Dit is die prys van die eiendom, word dan ook ingesluit in hierdie geval. En dan sodra die verkoper, dit is die persoon wat die huis aan jou gaan verkoop, die koopaanbod aanvaar, word dit dan 'n wettige koopooreenkoms en hierdie ooreenkoms word dan verwys na die koopakte of die koopkontrak. So onthou die verskil tussen die koopaanbod of ooreenkoms en die koopakte of die koopkontrak. Ek herhaal, die koopaanbod of die koopooreenkoms word deur die persoon gemaak wat die huis wil koop. Dit sit dan al die voorwaardes en van die aankope uiteen. As die verkoper dit aanvaar, dan word dit 'n wettige ooreenkoms en dit is dan die koopakte of die koopkontrak. Goed, jou huiseienaarskap kan dan twee forme aanneem. Dit kan of 'n volledige of 'n vrye titel wees. Of 'n deeltitel. Ons gaan na die twee afsonderlik kyk, sodat jy die verskil tussen die twee kan sien. Volgende. Die finansiële verantwoordelikhede vir die koop van 'n huis is dan soos volg. Daar is 'n skriftelike aanbod, soos reeds gesê, wat dan die koopaanbod is.
dit wat aan die verkoper voorgelê om die bedrag aan te dui wat aangebied word om te betaal. En sodra die koper en die verkoper die aanbod onderteken het, word dit dan 'n koopakte of 'n koopkontrak en hierdie is dan die wettige of die bindende dokument wat al die bepalings en voorwaardes van die verkoop insluit en dit word deur beide partye onderteken. Volgende. Kontraktuele verantwoordelikhede. Hier fokus ons weer op 'n kontrak. In hierdie geval is dit die koopakte of die koopkontrak. In ander woorde, die aanbod is aanvaar wat deur die koper gemaak is en dan sal die volgende inligting in hierdie koopkontrak of koopakte ingesluit word. Dit is die korrekte name en adresse van die verkoper en verkoper. Adres, duidelike beskrywing van jou koopprys. En onthou dat die bepaling van die transaksie is onderhewig aan die verkryging van 'n verband binne 'n vasgestelde tydperk. Goed. So indien in daai tydperk dit nie nagekom word nie, verval die koop dan. Of die verkoop van die huis, want daar is nie die nodige finansies verkry nie. Dan ook die datum van okkupasie. Okkupasie is dan wanneer die nuwe eienaar die huis dan sal beset. Bepaling dat die verkoper verantwoordelik is vir die eiendomsagent se kommissie. En dan ook jou kewer en elektriese sertifikate. So wanneer jy deur 'n eiendomsagent werk, is die verkoper verantwoordelik vir die kommissie om die eiendomsagent te betaal en dan word daar ook 'n kewer en elektriese inspeksie kom doen. En daarvoor is die verkoper dan ook verantwoordelik. Dit bepaal dan ook dat al die ander uitgawes die koper se verantwoordelikheid sal wees. Okkupasie hier, in hierdie geval is wanneer die huis betree word of die koper gaan dan die huis beset voor die okkupasiedatum. En in hierdie geval word dit dan okkupasie huur genoem. Goed, so die verduideliking is, dit word betaal deur die koper indien die oordrag nie teen die datum van okkupasie gedoen word nie. Nou okkupasie is wanneer jy kom intrek en neem besit van die huis. Dan moet ook 'n lys van herstelwerk wees wat gedoen moet word voor die oordrag. Dis nou die oordrag van die verkoper na die koper. Enige items wat verwyder moet word en die wat moet bly, daar moet 'n lys gemaak word. Dan weer eens 'n klousule wat die boetes betaal of bepaal indien een van die partye skuldig is aan kontrakbreuk. Weer eens kyk na jou vorige kennis, put dit jou vorige kennis, toe jy kontrakte gedoen het, al die klousules, die afkoeltydperk. Ons gaan kyk weer na al daai tipe werk sodat jy kan vaslegging doen. Volgende. Soos genoem, wanneer jy huis koop, kan dit op twee maniere gedoen word, 'n voltitel eienaarskap en ons gaan nou fokus daarop. Voor en nadele van voltitel, ons reeds gesê by voltitel, is jy die wettige eienaar van die eiendom en alles wat op die erf is, en alle strukture. Goed. En hierdie gee dan vir jou gevoel van veiligheid, en dan Maslow, die gevoel dat jy veilig is, sekuriteit, dit is jou huis, jy het betaal daarvoor. Hier kan jy veranderinge aanbring aan die eiendom. Jy kan jou eiendom gebruik as sekuriteit vir 'n banklening. En dit is dan nie die bank weet dan dat jy by
magte is om die lening terug te betaal, omdat jy dan eiendom besit. Koop is altyd 'n goeie belegging, want die waarde van jou eiendom kan toeneem. So, wanneer jy dit verkoop, kan jy dit teen 'n wins verkoop. Jy kan ook dit gebruik om 'n besigheid te bestuur, of jy kan 'n kamer uitverhuur om wins te maak of ekstra inkomste. En jy kan dit dan ook in jou testament aan jou gesin bemaak. Die nadele, aanvanklik is dit duurder as om te huur, maar soos ons gesê het, dit word 'n belegging soos wat die markwaarde van jou eiendom toeneem. Die volgende is dat die verantwoordelikheid van die eienaar is, dan ook versekering, en ons het gepraat van omvattende versekering, huisversekering of huishoudelike versekering wat betaal moet word. Die huis moet beveilig word, alarmstelsel, die wering en dan ook alle herstelwerk wat gedoen moet word. Jou munisipale tariewe moet ook betaal word, dit is dan jou water en elektrisiteit en alle dienste wat deur die munisipaliteit gelewer word. En indien die omgewing of die gebied waarin jy gekoop het agteruitgaan, mag dit dalk 'n slegte belegging wees, omdat die markwaarde van jou eiendom sal daal. En dit is nie altyd maklik om eiendom verkoop, as jy onverwags moet verhuis nie, so daar gaan 'n tydperk wees wat jy moet wag voordat die huis verkoop kan word. En indien jy dit wel verkoop, moet jy kapitaalwinsbelasting op die wins van die verkoop van die huis betaal. Jy het kapitaalwinsbelasting gedoen, toe ons rentekoerse, inflasie en sovoorts gedoen het. Goed, enige strukture of verandering kan aan die buitekant aangebring word, maar weer eens is al hierdie veranderinge onderhewig aan die goedkeuring van die munisipaliteit. So die veranderinge moet voorgelê word en die munisipaliteit moet dit goedkeur voordat jy enige strukturele verandering aan die buitekant van jou huis kan aanbring. Volgende. In die belangrike terme waarop jy kan fokus, weerens die verskil tussen voltitel eiendom en deeltitel, jou verbandsbeskermingsversekering, wat is die koopakte, die koopaanbod, jou huiseienaarsversekering, die verband, en weer eens kyk na die werkwoorde. Moet ek definieer? Moet ek verduidelik? Moet ek bespreek? Wat moet ek bespreek? Moet ek onderskei en tussen wat moet ek onderskei? So, dit is belangrik dat julle hierdie terme ken, en as jy dit sien in 'n vraag, dit kom voor in 'n vraag, dan weet jy onmiddellik, goed, dit is waarna dit verwys en jy kan daarvan af jou antwoord dan formuleer. Volgende. Dan die volgende tipe eienaarskap wat ons genoem het is jou deeltitel eienaarskap en soos wat die woordjie sê, dit word gedeel. Right, in die definisie het ons gesê, jy word die wettige eienaar van 'n afdeling of 'n eenheid in 'n kompleks en jy deel alle gemeenskaplike areas. So reeds genoem, dis jou swembad, huisbakke, gange, tuinareas, jou braai areas, jy weet dit, jy deel dit met die res van die eienaars in die kompleks. Goed, en ons het reeds gesê, dit kan 'n behuisingskompleks of 'n woonstelblok wees. Volgende. Goed, in hierdie geval word alle eienaars van die kompleks, of dit nou 'n behuisingskompleks of 'n woonstelkompleks is,
Hierdie eienaars word dan deel van die beheerliggaam of die huiseienaarsvereniging. En dit is dan die liggaam wat die kompleks of die blok beheer. Hulle doen al die administrasie en hulle bestuur hierdie eenheid of kompleks. Goed, daar is 'n trustee wat gekies word en hulle is dan verantwoordelik vir die daaglikse bestuur van die kompleks of die blok. En dan eenheidslede moet 'n heffing aan hierdie beheerliggaam betaal. Dit is belangrik dat jy weet waarvoor hierdie heffing gebruik word. Goed, dit is dan die alle munisipale tariewe en jou belasting word gedek deur hierdie heffing. Dit word maandeliks betaal. Jou versekering word gedek. Enige herstelwerk en instandhouding van jou gemeenskaplike gebiede. Dis die swembads instandhouding as daar braai geriewe is, verfwerk, iets gebreek is en herstel moet word. Daai geldjies word gebruik daarvoor. Word ook gebruik om die loone en salarisse van die personeel te betaal. En dan ook jou water en elektrisiteit gebruik. En dis ook die gebruik vir die gemeenskaplike gebiede. Goed, so dit is belangrik dat jy weet, daar is 'n beheerliggaam of 'n huiseienaarsvereniging met 'n verkose trustee wat verantwoordelik is vir die daaglikse bestuur. Jy betaal 'n heffing en is belangrik dat jy weet waarvoor hierdie heffing gebruik word. Wat word betaal deur die heffing? Volgende. Vir die voordele en nadele van deeltitel eienaarskap. Koper word die wettige eienaar van die eiendom. Weereens, 'n gevoel van veiligheid behoort aan jou. Daar's groter sekuriteit as wat jy in 'n vrystaande eiendom woon en daar's ook minder onderhoud. Jy mag die eiendom gebruik vir sekuriteit vir 'n banklening of jy kan dit uitverhuur. Altyd 'n goeie belegging want die waarde neem toe en jy kan dit vir 'n wins verkoop. Belangrik dat daar minder verantwoordelike is, onthou die beheerliggaam en die trustees, hulle is verantwoordelik vir die gemeenskaplike areas se beheer en bestuur. Jy geniet die gebruik van die gemeenskaplike fasiliteite, dis die swembad, die braai areas en jy hoef dit nie self in stand te hou nie. Dit is die verantwoordelikheid van die beheerliggaam en die verkose trustees. En jy mag dit ook bemaak in jou testament vir jou gesin. Nadele, natuurlik by die reëls van die beheerliggaam hou, onthou jy deel die kompleks met ander eienaars, so daar's reëls en regulasies wat gehoorsaam moet word en dit word deur die beheerliggaam vasgestel. Enige verandering wat jy in jou eenheid wil doen, moet jy dan toestemming kry van die beheerliggaam of dan die munisipaliteit. Hoe die heffing wat jy betaal, dit is reeds gesê, dis om soos die koste vir die onderhoud, eiendomstariewe en versekering te dek. Hierdie heffing styg dan ook jaarliks, soos met die stygings van die inflasiekoers. Nie so privaat soos voltitel eiendom nie. Soos die woordjie sê, jy deel dit met ander, so die algemene of die gemeenskaplike fasiliteite word dan gedeel. As jy wel die eiendom verkoop, weer eens moet jy kapitaalwinsbelasting op die wins van die verkoop van die huis betaal. Dit beperk jou beweeglikheid, jou mobiliteit. Goed, aangesien dit moeilik kan wees om die eenheid te verkoop, so dit gaan dan moeiliker vir jou wees as jy dan moet verhuis. Volgende.
belangrike terme hier. Jou beheerliggaam of jou huiseienaarsvereniging, weet dat dit die mense is wat die administrasie doen, beheer en kontrole het oor die kompleks. Deeltitel eiendom, wat behels dit, wat is die definisie, voordele, nadele. Die heffings wat betaal moet word, waarvoor word het gebruik, aan wie word het betaal. Al die tariewe wat verband hou daarmee. Ook jou verband wat jy uitneem om jou huis te betaal. En dan ook jou koopsaanbod. So dit is belangrik dat jy weet wat hierdie terme beteken, want dit maak dit net veel makliker om vrae te beantwoord waarin hierdie terme voorkom. Ons kan beweeg na die vrae. Goed, vraag 1 hier is kort vraag. Wat deel is van jou eksamen oefeninge? Jy het wel die memo, maar ek wil graag fokus op 'n paar van die vrae en dit net bietjie dissect vir julle sodat jy kan sien hoe die vraag beantwoord moet word. As ons dan na die volgende stel vrae kan beweeg asseblief. Goed, vraag 5 wil ek bietjie by stil staan. Hier is 'n scenario of 'n gevallestudie, advertensie in hierdie geval, waar daar vir jou inligting gegee word. Goed, en na die scenario volg jou vraag. Ek wil graag fokus op vraag 5.3.3. Beskryf waarom dit finansiëel voordelig sal wees om 'n eiendom te koop in die ontwikkeling wat hierbo beskryf word. So jy fokus dan op wat is die finansiële voordele. Goed, en dan die punte toekenning vir hierdie spesifieke vraag is 6 punte. So jy gaan dan terug na jou scenario toe en jy gaan kyk wat is die finansiële voordele? Ek weet jy het die memorandum, maar dit is belangrik dat jy fokus op wat is die inligting wat ek moet weergee. So nommer 1, jy moet beskryf waarom dit finansiëel voordelig sal wees om in hierdie eiendom of om die eiendom te koop. So jy het reeds inligting in jou scenario, dis hoekom dit vir jou gegee word, om te kyk wat is die voordele. So jy gaan dan kyk, jou inligting wat gegee word is die gratis verbandskoste. Dit is reeds in die scenario of die advertensie wat vir jou gegee is. Gaan haal die inligting daar. Volgende inligting sê die heffing is gratis vir 'n jaar. Dis 'n finansiële voordeel. Dit is wat die vraag gevra het. Goed, en daar is 'n 10% afslag. Dit is die inligting wat vir jou gegee is, wat jy dan uit die scenario uit gaan haal. Dan gaan jy op jou kennis oor wat is die finansiële voordele en jy gaan kyk wat was die voordele of die nadele, toe ons gepraat het van hierdie tipe huiseienaarskap. Goed, jy hoef nie die gemeenskaplike areas in stand te hou nie. Goed, die eienaarsvereniging is daarvoor verantwoordelik. Goed, dit is veilig. Ontspanningsgeriewe is op die perseel, naby winkelkomplekse. So hierdie tipe vraag is belangrik dat jy teruggaan na die gegewe inligting. Goed, en dit is waar jy die basis van jou antwoord gaan begin. So nommer 1 moet jy beskryf, jy kan jy net noem nie. Wat moet jy beskryf? Die finansiële voordele. Watter tipe eienaarskap is dit? Dis deeltitel eienaarskap. Goed, en jy moet dan kyk na jou
punte toekenning. Goed. So ek wil net dat jy gehad het, jy moet fokus op as daar vir jou 'n scenario of 'n advertensie of 'n spotprentjie gegee word, gaan kyk wat vra die vraag en wat is die inligting wat ek wel uit die gegewe prent of scenario kan gaan haal. Want jy is geneig om vinnig daardie te kyk, jy sien 'n woordjie en jy begin met jou antwoord. 'N Scenario word vir jou gegee sodat jy gaan kyk watter inligting kan ek wel daar gebruik. Goed, baie dankie. Ons kan dan aanbeweeg. Weer na die vrae toe. Volgende stel vrae 5. Goed, baie dankie. Ons kyk na 5.4. Verduidelik die finansiële voordele van die bou van 'n huis. Goed, weer eens jou werkwoordjie, jy moet verduidelik, wat moet jy verduidelik? Finansiële voordele van die bou van 'n huis. So jy moet verduidelik finansiële voordele die bou van 'n huis. En dan is julle geneig, jy sien voordele vir die bou van 'n huis. Hier word gevra na die finansiële. As ons terug kan beweeg. Vyf punt 4, finansiële voordele, jammer nadele van die bou van 'n huis. Goed, so hier moet jy spesifiek kyk na finansies. Goed, so dit gaan in die eerste plek, gaan daar as 'n vertragings is, goed, is daar bykomende koste. En daar jy moet verduidelik, jy kan nie net sê, daar kan vertragings wees nie. So as daar vertragings is, is daar bykomende koste. Onverwagte koste. Right? Voorbereiding of vir die personeel, alle bykomende koste soos die aanleg van 'n tuin. So julle het die antwoord daar, maar hier kan jy net fokus op en gaan kyk, okay, hulle vra die nadele van die bou van 'n huis nie. Hier fokus jy spesifiek op die finansiële nadele van die bou van 'n huis. Dan 5.2 verduidelik die term huurooreenkoms. Goed, hier moet jy noem dat dit is die kontrak of die ooreenkoms tussen die eienaar is die verhuurder van die eiendom en die huurder. So dis 2 punte daar. Jy kry 'n punt vir die woordjie kontrak of ooreenkoms. En dan tussen die eienaar en die huurder. Goed, dis belangrik as jy 'n verduideliking kry van 'n term, gee die hele definisie soos wat jy dit sal noem. Goed, so dis 'n kontrak of ooreenkoms tussen die eienaar en die verhuurder. Ons kan dan weer na die volgende stel vrae beweeg. Vyf punt 1, verantwoordelikhede, noem 2 verantwoordelikhede van elk van die volgende ten opsigte van 'n behuisingskompleks. Goed, so hier gaan dit oor die behuisingskompleks, 2 verantwoordelikhede, huurder, regspersoon, verhuurder. Goed, 2 punte, goed, so is belangrik hier, dat jy gaan kyk na die kontraktuele verantwoordelikhede, finansiële verantwoordelikhede van daai 3 partye. Ons kyk dan na die huurder.
betaal of koop elektrisiteit vir hul eie eenhede. Versorg die binnenkant van die kompleks. So daar is baie opsies vir jou. So wanneer jy jou leerwerk gaan doen, hierdie vraag kan mis nou op meer as een manier gevra word. So jy kyk spesifiek na jou huurder, jou regspersoon en jou verhuurder. So die vraag is nie altyd so voor die hand liggend nie. So is belangrik dat jy jou terme ken. En dan wat gaan gepaard met die terme. Goed, ek dink nou, as ek reg is, is dit tyd vir die quiz wat die onderwysers kan deel. Voor ons begin, net gou die quiz wat julle gedoen het. Ons gaan net gou vinnig daardeur werk. So, ons kyk na die eerste enetjie. 'N deeltitel eiendom bestaan uit. En as julle daar gesê het, 'n eenheid in 'n woonstelblok, sal dit dan korrek wees. 2. 'N kontrak vir 'n bouer moet die volgende insluit. Dit is die opsie, die datum wanneer dit voltooi sal word. 'N koopsaanbod staan dan as dit bekend, en dit is nadat dit deur die verkoper aanvaar word, en dit sal dan wees die verkoopakte. Die maandelikse heffing word vir die volgende gebruik. Dit sal wees assuransie op die geboue. 'N huiseienaar sal die volgende maandelikse uitgawes moet dek. Dit is die huispayment en munisipale rekening. Finansiële voordeel van 'n voltitel eienaarskap. Finansiële voordeel, weer eens die fokus op finansiële voordeel. En dit sal dan wees, jy kan dit verkoop en 'n wins maak. Nommer 7, huurder is verantwoordelik vir die volgende. Dit is dan huishoudelike versekering. 'N wettige dokument tussen 'n huurder en 'n verhuurder is die huurooreenkoms. Nommer 9, die groep persone wat deeltitel eiendomme bestuur, sal dan wees die huiseienaarsvereniging. Weer eens, deeltitel eiendomme, dit was die woordjie waarna jy moes gekyk het, waarop jy moes gefokus het. En die voordeel van huur is dat jou maandelikse huur nie deur die veranderinge in die rentekoerse beïnvloed word nie. So julle het 'n skool gekry en ek hoop almal van julle het volpunte gekry. Ons gaan dan voort met ons tweede sessie. Die aankoop van huishoudelike toestelle. Ons kyk weer eens eers na die eksamenriglyne. Dit is belangrik dat wanneer jy gaan leer vir die eksamen, dat jy sit met jou eksamenriglyne en merk af soos wat jy leer, sodat jy net aan trek kan bly waar jy is en dat jy alles wat in die eksamenriglyne dek in jou studietyd. So in hierdie gedeelte word dan gefokus na die faktore om te oorweeg wanneer hierdie stelle aangekoop word. Soos reeds gesê, ons kyk na die gesin, die begroting, waterverbruik, omgewingsinpak, energiedoeltreffendheid en dan ook die toestelle waarop gefokus gaan word is die wasmasjien, dis die verskillende make wat ons kry, jou koelkas, soos wat ons sê, die yskas,
verskillende vrieskaste, jou stoof en dan ook die mikrogolfoond. En dan die fokus is ook op die finansiële en kontraktuele verantwoordelikhede wanneer hierdie meubels of toestelle aangekoop word. En dan weer terugflits na jou graad 11 werk, die tipes transaksies, kontant, huurkoop, perekoop, kredietrekening transaksies, nie dieselfde as 'n kredietkaart nie, en dan ook jou bankkredietkaart transaksies. Jy moet dan ook die totale koste van 'n huurkoop kontrak transaksie kan bereken, so jy het mos op baie hulle van koste berekening hou, en dan bietjie graad 10 werk, regte en verantwoordelikhede van verkopers of verbruikers en verkopers, wat met die onderwerpe verbind word. Goed, dit is dan bladsy 16 in jou eksamenriglyne. Goed, ons kyk dan weer na die werkwoorde waarop jy kan fokus. En dit is belangrik dat jy weet wat hulle beteken, sodat jy, wanneer jy hulle sien in 'n vraag, die vraag dan korrek beantwoord. So, bespreek, beskryf. Wat moet jy beskryf? Wat moet jy verduidelik? Regverdiging maak, wat moet jy regverdig? Waarom is die regverdiging gemaak? Iets wat geskets moet word. Voordele, skets die voordele, skets die nadele. Analyseer, so jy het gegewe inligting wat jy dan moet analyseer. Evalueer. En dan ook kritiese analise en dan ook skepping. So maak seker dat wanneer jy leer dat jy hierdie woordjies dalk neerskryf en dat jy weet wat hulle beteken sodat jy dit kan nie net identifiseer in 'n vraag nie, maar ook weet wat dit van jou verlang om te doen. Ons kan gaan na die volgende. Goed, hierdie vraagie is dan deel van vraag 5 in jou eksamenvraestel. Goed, en ons het reeds gekyk na die behuisingsgedeelte. Ons kyk dan nou spesifiek na hoe gaan die vraag lyk of waarna gaan gekyk word as dit kom by die huishoudelike toestelle. Weereens die faktore om te oorweeg. Die verskillende toestelle, en hier kry jy weer jou werkwoordjies. Toestelle moet vergelyk word. Dit moet evalueer word. Goed, ons moet 'n keuse maak. Goed, en dit word meestal in die vorm van 'n scenario of 'n spesifieke scenario gevra. Wat moet jy in gedagte hou? Funksionaliteit, ons sal nou individueel kyk na hierdie woordjies en wat dit behels, energie en waterverbruik en die impak op die omgewing. Dan ook weer eens na die finansiële en kontraktuele verantwoordelikhede. Dit moet verduidelik word wanneer jy huishoudelike toestelle gekoop word, totale koste van jou huurkooptransaksies en dan weer die regte en verantwoordelikhede. Goed, so tipe vrae wat gevra kan word, daar kan stellings vir jou gegee word, gevalle studies, scenario's, spotprentjies, advertensies. Goed, en dit is 'n hulpmiddel. Aan die ander bodre, jy moet gaan kyk. Wat word daar gevra in die scenario? Wat is die inligting wat gegee word en hoe moet jy die inligting gebruik of hoe meer dit weergee in jou antwoord? Goed, jy mag dan ook gevra word om kommentaar te lewer op 'n gegewe hulpmiddel en om oplossings vir 'n probleem voor te stel. So hier is dit belangrik dat jy jou vrae deurdagtig deurlees. Kyk na die werkwoorde, wat moet ek doen? Moet ek vergelyk? Moet ek evalueer? Wat moet ek evalueer? Moet ek 'n keuse maak? En as daar 'n vraag is waar jy 'n keuse moet doen, maak die keuse eerste. Is dit geskik of nie geskik nie? Jy begin jou antwoord met
ja, dit is geskik of nee, dit is geskik, en dan gaan jy verder met jou antwoord. Want jy vergeet om aan die einde te noem of jy saamstem of watter keuse jy gemaak het of het A of B is. Volgende. Toe, soos reeds gesê, die huis, die toestelle waar ons gaan fokus, is die volgende. Die wasmachine, yskaste of jou koelkas, vrieskaste, mikrogolwe en dan ook die stowe. So vergewis vir jou, dit is die 5 toestelle waarna gekyk gaan word. Ons kan aanbeweeg. Dan gaan ons na die faktore wat jy moet oorweeg wanneer hierdie toestelle aangekoop word. Eerstens gaan ons altyd fokus op die behoeftes van die gesin en hier gaan het spesifiek oor die grootte van die gesin. Wie woon almal in die huis? Wie almal se wasgoed moet gewas word? Of wie gaan almal die stoof gebruik en sovoorts. Goed, jy moet dan ook weet wat is die gewenste kenmerke, wat is die features wat jy wil hê op die spesifieke toestel, wat dan gaan pas by die gesin se behoeftes. En dan ook kyk of daar wel ruimte is vir die toestel van jou keuse. Volgende enetjie is jou begroting. Natuurlik jou finansies, dis waar die geld inkom. Goed, so jy kies 'n prys wat by jou finansies pas. Goed, so jy het klaar vasgestel wat jou gesin se behoeftes is, wat die kenmerke is wat jy wil hê op die spesifieke toestel, dat jy genoeg ruimte het en die keuse wat jy dan gaan maak moet dan pas by jou finansies, die prys wat jy gaan betaal. En soos met alle aankope, gaan jy eers verskillende opsies vergelyk deur 'n bietjie navorsing te doen, shop around, gaan kyk na verskillende outlets, verskillende retailers en kyk wat die pryse is en wat dan die beste keuse vir jou behoeftes en jou sak sal wees. Goed, ons belê altyd in die beste kwaliteit wat ons kan bekostig. Goed, en dan soos met alle aankope, kyk na jou waarborge, kyk na die voorwaardes en kyk na die duursaamheid van jou toestel. Anders gaan dit jou meer geld kos aan die einde van die dag. Dan gebruiksgemak. Dit is vir die persoon of die verbruiker wat hierdie toestel gaan gebruik. In ander woorde, die gesinslede. Goed, so jy koop 'n toestel om eerste plek jou werkslading te verminder. Dit moet nie vir jou werk wees om dit te gebruik nie. Die toestel moet jou werkslading vergemaklik. Soos julle weet, kom daar 'n instruksie boekie by. Kyk na die instruksies. Is dit duidelik genoeg en is dit eenvoudig genoeg sodat jy dit verstaan? En dan kyk ons ook dat die ontwerp veilig is en dat daar duidelike veiligheidswaarskuwings is. Onthou, die toestel is vir almal wat in die woning is en dit moet veilig wees vir almal om te gebruik. So die waarskuwings moet ook duidelik wees. Goed, as ons dan kyk na die keuse van toestelle, kyk ons na spesifieke kriteria. En ons gaan eers kyk na energieverbruik. Energieverbruik word dan verdeel in jou menslike energieverbruik, dit is wat op die mens van toepassing is, en dan ook na nie-menslike energieverbruik, en hier fokus ons gewoonlik op elektrisiteitsverbruik en jou waterverbruik. Dan jou menslike energie, hier gaan dit maar basies oor dat die toestel vir jou tyd en moeite moet spaar. Aan die ander kant, dit moet nie vir jou moeilik wees om dit te gebruik nie, dit maklik wees om aan te skakel,
af te skakel en al die funksies te gebruik wat toestel bied. Die verbruikers of gebruikersvriendelikheid. En hoe dit moet gerieflik wees, maklik om te gebruik. Aanpasbaar wees vir verskillende gebruikers. En weer eens, wees almal deel van die huishouding en is dit aanpasbaar vir almal wat in die huis is. Oriëntering ten opsigte van veiligheid, duidelike veiligheidsinstruksies, maklik om te onderhou. Nou hierdie toestelle is nie goedkoop nie, so jy kyk na maklike onderhoud, dit moet nie vir jou 'n klomp geld kos om die toestel te onderhou nie. En dan weer eens, jou instruksieboekie wat jy bykry, instruksies moet duidelik wees en maklik wees vir die gebruiker om te volg. Nie menslike energieverbruik. Ons kyk eers na elektrisiteit. Wat jy kyk hier na jou energiedoeltreffende toestelle. Nou, daar is, ons sal later kyk na, hoe kyk jy na die metings en hoe kan jy agterkom of jou toestel wel energiedoeltreffend is. Ons kyk ook na modelle wat omgewingsvriendelike siklusse het. As jy nou kyk na 'n wasmasjien, is daar 'n ekonomiese siklus byvoorbeeld, want dit gaan dan minder tyd, minder water, minder elektrisiteit gebruik. Jy kan ook kyk na die energiegradering. As jy kyk na die voorstelling aan die boonste kant, A tot G, dan is daar vir jou 'n aanduiding wat die verskillende graderings is. A+ is uitstekend, A tot C is goed, D gemiddeld, E tot G swak, en dit is dan jou aanduiding of jou meting wat jy sal gebruik wanneer jy 'n spesifieke toestel kies. So dit is in opsigte van elektrisiteit, waterverbruik. Ons het gepraat oor die doeltreffende waterverbruik en hier kyk ons na ekosiklusse of ekonomiese siklusse waar daar minder water of minder elektrisiteit gebruik word. En ons kyk ook na wat is die voordele van verminderde watergebruik. Goed, is daar laer energie en nutskoste. Minder druk op jou waterhulbronne en dan ook verminderde druk op ons rioolstelsels. So jou nie menslike energieverbruik fokus op elektrisiteitsgebruik om dit te spaar en jou waterverbruik ook om dit te spaar en ons fokus dan ook op alles ons by wasmasjiene kom, die ekonomiese siklusse. Die volgende is dan funksionaliteit en omgewingsimpak. As ons kyk na funksionaliteit, fokus op ons dan op die volgende. Een, wat is die sleutelkenmerke van my toestel? Dit is wat jy wil hê hierdie toestel moet doen vir jou. Hoe doeltreffend dit is, in ander woorde, te doen wat jy wil hê dit moet doen. Dis betroubaar. En dan word dit doen wat die instruksieboek sê of dit doen wat die vervaarder gesê dit doen. Gebruikersvriendelikheid, maklik vir jou om te gebruik en vir almal wat die toestel wel gaan gebruik. Kapasiteit, dis nou die grootte van, kom ons sê, wasmasjien, is dit 'n 5 kg, is dit 'n 13 kg, pas dit in by die behoeftes van jou gesin. En dan weer eens, dit moet maklik wees om te onderhou. Dit moet nie vir jou geld kos om te onderhou nie. Die toestel was in elk geval duur in die eerste plek. Dan omgewingsimpak. Dit is belangrik om te kyk na die omgewing en julle weet met verbruikerstudie, alles fokus aan die einde van die dag oor die impak van ons keuses op ons omgewing. Met ons kyk eers daarna die lewensiklus impak, met ander woorde hoe lank dit vir jou
produktief gaan wees, hoe lank gaan jy dit gebruik, en dan ook belangrik die wegdoenbaarheid daarvan. Waarin gaan dit, as jy dit nie meer gebruik nie, dit stikken, kan nie meer reggemaak word nie. Goed, ons gaan later weer fokus daarop. Dit help natuurlik om in die eerste plek omgewingsvriendelike toestelle te kies. So wanneer jy 'n keuse maak, kyk jy na jou lae water en jou lae elektrisiteitsverbruik met die inligting wat vir jou gegee word in die instruksieboekie in jou kodes. Nou, daar is die kodes is wat ek daarna verwys, is jou energiegraderingsetikette. Wanneer jy dan 'n ingeligte besluit neem, dis die gradering van A tot G. En dan ook die vermindering van besoedeling deur die e-afvalherwinning. Julle almal ken die storie van reuse, reduce, recycle. En wanneer ons by die vraag kom, sal ons weer 'n bietjie kyk na die e-afval en hoe ons dit kan benader. Goed, ons beweeg dan aan die volgende toe. Hier het ons 4 verskillende wasmasjiene. Goed, dit is die boonste laaier, top loader, jou voorlaaier, jou front loader. Dan het ons 'n wasmasjien en droër kombinasie. Washing machine and your tumble dryer combination. En dan het ons die tweelingdrom of die double barley of soos wat ons hom in Engels ken, die twin tub. Want in hierdie geval kyk ons na die kapasiteit, dit is die lading wat die toestel kan neem. Ons bo-laaiers kom in 'n 7 tot 13 kg kapasiteit. Voorlaaiers 5 tot 7 kg, kombinasie 5 tot 13 kg en dan jou twin tap of jou double barley tweelingdrom 3 kg. En dis natuurlik belangrik wanneer jy kyk na die behoeftes van jou gesin, hoeveel mense is in die huis en dit gaan dan jou keuse bepaal. Gaan dit 'n 7 of 'n 13 of 'n 5 wees. Dan die plasing. Dit is die beskikbare ruimte wat jy sal net in jou huis en dan waar die beste sal wees om hierdie 4 verskillende make dan te plaas in jou huis of jou woning. Jou bo-laaier kan natuurlik nie onder 'n toonbank geplaas word nie, want hy maak bo oop. Voorlaaier dan geskik vir onder 'n toonbank omdat hy voor oop maak. Die plasing van jou kombinasie is buigsaam. Hy maak gewoonlik voor oop. En dan jou tweelingdrom is gewoonlik 'n groter een, so hy gaan dan meer ruimte nodig het. Want so jy gaan dan 'n groter spasie het of moet hê om jou twin tap dan te plaas. Waterverbruik. Dit is waarna ons kyk, as ons kyk na ons omgewingsimpak. Jou toploader, jou bo-laaier, het 'n hoër waterverbruik as jou voorlaaier, as jou frontloader. Die kombinasie ene, dit wissel. Ek dink dit is na gelang van die lading wat jy insit, hoeveel wasgoed jy insit. En dan jou twin tap word met die hand beheer. So hier is die gebruiker dan in beheer van die waterverbruik. Die siklustyd, met ander woorde, hoe lank of hoe vinniger, stadiger is dit met hierdie verskillende make of modelle. Bo-laaier is altyd vinniger. Voorlaaier neem langer. Jou kombinasie sal wissel weer eens gelang na die lading wat jy insit en dan handbeheer vir jou twin tap, want jy bepaal self hoeveel wasgoed jy daar insit en hy kan net 3 kg neem. Dan die gebruik van nie-menslike en energieverbruik. Die bo-laaier
is dit hoër, so nie menslik, soos jou elektrisiteitsverbruik hier, ons het reeds gekyk na die waterverbruik, so elektrisiteit hier gaan jou boelaaier, gaan dan meer elektrisiteit gebruik, voorlaaier, frontloader, so laar elektrisiteitsverbruik of nie menslike energieverbruik, jou kombinasie is die hoogste verbruik, en dan jou twin tap of jou dubbelbalie het 'n laar verbruik. Goed, dan as jy 'n warm was wil hê met jou toploader, jou boonste laaier, goed, gaan jy warm water nodig het. Jou frontloader, voorlaaier, het 'n interne verwarmer wat self die water verwarm. Goed, en dan by jou kombinasie, dit bespaar vir jou ruimte, maar alhoewel dit 'n droër kombinasie is, as jy was goed of jou lading nie volledig droog nie, en dit sal dan ook dalk vir jou, dat jy dit moet buitenkant omhang, sodat dit heeltemal kan droog word. Goed, en dan jou twin tap. Goed, hierdie is handoordrag, so jy gaan die water self uitdroog, gaan nie heeltemal droog spin nie, en hy word natuurlik opgehang. Goed, jou koste, die boonste laaier, matig, voorlaaier, die sal die duurste wees. Goed, met jou kombinasie, jy bespaar, want jy hoef nie aparte droër te koop nie, dis 'n kombinasie, en natuurlik is jou twin tap of jou dubbelbalie die goedkoopste model. So die volgende aspekte as ons kyk na wasmasjiene, gaan dan wees menslike verbruik, nie menslike verbruik, energieverbruik en jou omgewingsinpak. Goed, sleutelpunte by die menslike energieverbruik van jou wasmasjiene. Die sleutelpunte daar, dis toepaslike kapasiteit vir gesinsgrootte. Dit moet maklik wees om te gebruik, dis die controles. Goed, en as daar pleisiefilters is, moet dit toeganklik wees. Dis die volgende slide. Dan nie menslike verbruik. Sleutelpunte waarna die verbruiker kan kyk, is daar verstelbare temperatuursinstellings, in ander woorde kan jy koue was, warm water was doen, goed, is daar automatiese koue spoelsiklus, en is daar 'n auto watervlak aanpassing. Nou wat dit beteken is, dat afhangende van die grootte van die lading wat jy insit, sal daar outomatiese watervlak wees. So as dit 'n klein lading is wat jy gaan was, gaan dit dan outomaties die watervlakke aanpas en ook die teenoorgestelde as jy 'n groter lading het, gaan dit ook die watervlak dan aanpas. So dit gaan oor waterbesparing. Dan die omgewingsimpak. Goed, hier gaan ons kyk na die kontrolering van energie en waterverbruiks. Dis die gradering weer waar jy gaan kyk, die A tot G gradering wat ons reeds na gekyk het. En jy gaan ook kyk na die omgewingsvriendelike verpakkingsverwydering. Hoe gaan jy ontslae raak van die verpakking waarin jou toestel gekom het? Soos ek sê, ons gaan later weer kyk na die reuse, reduce en recycle. Goed, ons volgende toestel, dit sluit dan nou wasmasjiene af, gaan ons stowe wees. Hier gaan ons kyk na 3 verskillende modelle of make. Dit is jou ingeboude stoof met hob, vrystaande stoof, en dan ons gasstoof
met branders. Branders is burners. En dan die eerste ene, dit is jou build in stove with a hob. Die meeste van ons ken. Oppervlakte van hierdie ene is gewone keramiek of glas. Goed, dit maak makkelijk skoon, maar dit het sorg nodig. Tydens verhitting vereis dit plat bodempotte. Hier moet jy seker maak dat die kookgereedskap wat jy gebruik, dat die bodem plat is. Dit is nou vir optimale verhitting. Maklik om skoon te maak, wees versigtig. Vat bietjie langer om af te koel. Goed, en beste van die tyd, omdat dit van keramiek of glas gemaak is, kan dit maklik krap. Dit kan ook verkleur met die tyd en gebruik. So dit moet met sorg verbruik word en mooi na gekyk word. Dan die vrystaande stoof. Dit is jou stoofplate bo. Jou oond onder. Hier is daar twee type plate wat jy kan kry. Jou solide plate of die spiraalplate. Die verhitting is wisselvallig. Die skoonmaak kan ook wisselvallig wees. As dit spiraalplate is, is dit moeiliker om skoon te maak. En die solide plate is makkeliker om skoon te maak. Goed, dan die plate. Dit is warmhoudend, so jy moet versigtig daar wees. Dan ons gasstoof met die burners of die branders. Die oppervlak is gasbranders. En natuurlik die beste voordeel van hierdie gasstowe is dat onmiddellike verhitting is. Dit is hoë hitte en dit is effektiewe hitte. Goed, so jy kry onmiddellike hitte, daar hoef jy vooraf, hoef jy te wag vir die stoofplate om warm te word nie. Dit is onmiddellik. Goed, skoonmaak kan bietjie moeilik wees, daar is skerp punte bo. Daar is gedeeltes wat verwyder moet word, afgehaal word, sodat jy dit kan skoonmaak. Goed, en lae hitte is dan ook harder om te handhaaf, juist omdat die hitte so onmiddellik is. Dan aspekte wat belangrik weer is, en ons gaan kyk na alle toestelle se menslike gebruik, die nie menslike energieverbruik en ook die omgewingsimpak. So die sleutelpunte, dit is waarna die verbruiker moet oplet voordat die toestel gekoop word. Is dit maklik om skoon te maak? Is dit gebruikersvriendelik? Kan dit maklik beheer word? En is die instruksies duidelik wat met die instruksieboekie kom? Dan word almal in die huis wat die toestel gebruik, moet die instruksies kan verstaan en moet die toestel kan gebruik. Die nie menslike energieverbruik, soos julle weer weet, fokus ons hier op elektrisiteit. In hierdie geval is jou gasstoof goedkoper, juist omdat jy elektrisiteit bespaar. Daar is verskillende plaatgroottes, dit voorkom energieverlies. Weerens die goue reël wat julle ken, toestelle of die plaatgrootte of die pot of pan wat jy gebruik, moet pas by die grootte van die stoofplaat. Goed, sodat jy energie kan bespaar. Goed, selfreinigende oonde, hulle gebruik wel meer elektrisiteit, dis 'n keuse wat jy kan maak wanneer jy die toestel koop. Goed, dan omgewingsimpak. Weer eens, die gasstowe het minder impak as elektrisiteit en nou induksieplate spaar energie. Ons yskaste en vrieskaste, ons kyk na weer eens na die funksionaliteit. Goed, ons fokus gou net eers op die yskaste. Goed, die types wat ons kry, dit is ons side to side, sy aan sy, vrieskas, yskas langs aan mekaar, en dan die kombinasie wat meestal van ons ken,
is die bo en onder kombinasie. Dit so die vrieskas kan bo of onder wees en die yskas kan bo of onder wees. Dis die keuse wat die verbruiker sal maak. Dan die energiegebruik. Die kombinasie gebruik minder as die langs mekaar eenheid. So die kombinasie is wanneer die vrieskas bo of onder is. As daar 'n ysmaker is, gebruik dit baie of meer elektrisiteit en water. Goed. En dan handontdooiing, met ander woorde, as jy die yskas afskakel om te ontdooi, gebruik dit minder elektrisiteit. Goed, ons kyk na gerief. Goed, as dit nie 'n yskas is of 'n toestel wat self ontdooi nie en dit moet handmatig gedoen word, is dit meer moeite. En die ruimtedoeltreffendheid hang natuurlik af van die model, die grootte wat jy koop en dit sal dan ook aansluit by die grootte van die gesin en die behoeftes van die gesin. Ons vrieskaste, dit kan 'n kus of 'n chest freezer wees soos wat ons dit ken, of dit kan 'n regop een wees. By die energieverbruik gebruik die chest een, dis die kus ene, dit gebruik minder energie as die regop een. By gerief is die regop een, is 'n maklike uitsig, met ander woorde jy kan onmiddellik sien wat daarin is, en jy kan dit makliker organiseer. En dan teenoorgestelde, jou kusvrieskas, is moeiliker om te organiseer en die toegang is ook bietjie moeiliker. En as jy nie reg organiseer met die rotering van wat jy daar insit nie, jou datums opsit, kan dit moeilik wees vir jou om onmiddellik iets te kry wat jy nodig het. En dan die ruimtedoeltreffendheid, voor die hand liggend, gaan jou regop een meer ruimte doeltreffend wees, want dit beslaan minder ruimte as jou kusvrieskas. En weer eens ons kenmerke, wat ons op fokus. Goed, menslike energieverbruik, nie menslike energieverbruik en omgewingsimpak. Goed, so, soos julle agterkom met ons by al die toestelle wat ons tot dusver gedoen het, is dit die aspekte waarna ons kyk, hierdie drie, en die kernpunte wat die verbruiker moet na oplet, of die sleutelkenmerke wat belangrik is. Goed, ons kyk na die volgende enetjie, geen ryp bespaar tyd nie. Dit is nou maar as jy gewoonlik as daar ys teen die kante kom, is dit moeilik om dit skoon te maak. Goed, en dit vat lank om dit skoon te maak. Ook as dit eers afgeskakel moet word, dis die handmatige ontdooiing, is tydrowend, jy moet dit eers afsit, jy moet wag vir die ys om af te loop, dan skoon maak en opdroog. So jy gaan kyk na, is dit 'n toestel wat self ontdooiend is. Right, self-thawing. Goed, ysmakers is gerieflik, maar in dit wat ons gesê het, hulle gebruik ook meer elektrisiteit en water. Dan jou nie menslike energieverbruik. En dan hoe groter jou toestel, hoe meer elektrisiteit gebruik dit. Weereens, die grootte van die toestel gaan dan wees of dit pas by die grootte van die gesin en die behoeftes van die gesin. As dit outomaties ontdooi, weereens en as hy ysmakers is, verhoog dit die gebruik. En as dit 'n kombinasie eenheid is, goed, is dit meer doeltreffend as die een wat langs mekaar is. En langs mekaar ene is die regop ene met die vriesgedeelte een kant, yskas aan die ander kant. En dan die kombinasie is die vrieskas bo of onder en hierdie een is dan meer doeltreffend. Omgewingsinpak.
Kyk na optimale temperatuurbeheer, want dit bespaar veel energie. Goed verseelde deure voorkom energieverbruik vermorsing. Dit is die seal, die rubber seal, wat by die deure is. Hulle suig toe. So dis belangrik dat jy kyk na, is dit goed verseel? Is dit nog in goeie toestand? Dit kan vervang word. En dan ook die oop en toemaak van die vrieskas of die yskas, hoe meer dit oopgemaak word. Temperatuur gaan dan op en dit neem weer langer om weer koud te word en dit gaan dan ook meer elektrisiteit neem. Goed, en dan kan ons ook kyk na die CFC-vryeenhede wat die ozonlaag beskerm. Dit sal op jou toestel aangebring word, sodat jy kan sien dat dit wel CFC-vryeenhede is. Mikrogolfoonde. Ons gaan na twee soorte kyk. Dis die freestanding een, jou vrystaande mikrogolfoond, en dan het ons ook 'n ingeboude, 'n built-in mikrogolfoond. Die kenmerke. Goed. Dan het, ons kyk eers na die tipe. Weer eens, vrystaande of ingebou, bewerking. Gebruik mikrogolwe om voedsel te verhit. Dit is wat ons meeste van die tyd doen. Natuurlik het dit ook ander funksies soos gaar maak, afhangende van die tipe model wat jy koop. Die belangrikste komponent is die magnetron, wat die elektrisiteit omskakel na mikrogolwe. En dan die grootte of die krag wat ons kry, kan wees 500 tot 1700 watt. Goed, dit kan 'n kompak een wees, dis die 500, of volgrootte wat die 1700 watt is. Treffendheid. Goed, dit werk met 'n hoër wattage, so dit verhit vinniger, en word dit bespaar tyd, bespaar elektrisiteit. En dan die keuringswenk, of die, wat gaan jy kies? Goed, weer eens. Die keuse wat jy gaan maak, die grootte of die kapasiteit wat jy gaan kies, gaan dan afhang van die gesin se behoeftes. Dan kyk ons weer na die belangrikste drie aspekte, soos wat ons by almal gedoen het. Menslike energie, nie menslike energie en die omgewingsimpak. Ons kyk na menslike energie, bespaar tyd en moeite, dis vinniger en kan maklik gebruik word, dis maklik om te bedryf, dan hoor, almal kan dit gebruik, kontrole, alles wat jy moet druk, is duidelik gemerk en is maklik om skoon te maak. Dan jou nie menslike energie, dis vinniger. En in daardie geval, om dit vinniger is, gebruik dit minder elektrisiteit as jou stoof of jou oond en jou kooktye is korter, so jy bespaar op tyd soos wat dit gestel was by die menslike energie. Goed, dan die omgewingsimpak. Soos ons reeds gesê het, dit bespaar tyd en energie. Goed, so wanneer ons dan toestelle gaan koop, is daar sekere verantwoordelikhede, dis jou finansiële verantwoordelikhede, wat jy moet nakom, en hierdie verantwoordelikhede is dan voor en na aankope. Goed, ons kyk na die verantwoordelikhede voor aankope. Goed, jy het besluit, jy gaan nou hierdie yskas, wasmasjien, stoof of mikrogolf koop of vrieskas. En die volgende is dan belangrik wat jy moet doen voordat jy hierdie toestel gaan aankoop. Soos reeds gesê, die eerste ene, ons gaan kyk na verskillende handelsmerke en winkels. En ja, ons het ons voordele of ons
keuses, voorkeure as dit kom by verskillende handelsmerke. Maar ons moet ook kyk na wat ons kan bekostig, wat is die funksies wat ons wil hê die spesifieke toestel moet kan verrig. So, kyk na die verskillende handelsmerke en moenie net gaan na 'n gunsteling handelsmerk nie. Kyk na die reputasie van die winkel. Wat is hulle, watter policies het hulle in plek? Kan ek dit terugneem? Lewer hulle af? Wat is hulle naverkoopsdienste wat hulle lewer? Het jy al voorheen daar gekoop? Was die diens goed? So, kyk na die handelsmerke, kyk na verskillende winkels, maar ook na die reputasie van die retailer wat jy die toestel wil gaan aankoop. Doe navraag, vra daar oor die verborge of die versteekte koste, afleweringskoste. Is dit gratis? Mag jy self dit kom haal, self huis toe neem? So kyk daarna of is die afleweringskoste ingesluit of is dit apart? Dit is goedjies wat jy gaan vra in die winkel voordat jy die toestel aankoop. Wat is hulle ruilbeleid? Met ander woorde, kan jy die toestel inruil? Wat is die verskaffer se beleid daaromtrent? Wat is die waarborgvoorwaardes? So jy gaan deur die waarborgvoorwaardes voordat jy die toestel aankoop en die kontrak word dan aandagtig deurgelees sodat jy al die termes en voorwaardes in die kontrak kan verstaan. As jy dan 'n keuse gemaak het en die toestel koop, is die volgende dan jou verantwoordelikhede. Eerstens en die belangrikste is om te kyk vir enige skade of defekte aan jou toestel. Maak dan onseker wat jou waarborg sê as daar enige defek is. Kyk of die handleiding, dis die instruksie booklet, of dit ingesluit is. Dis belangrik vir jou, want jy moet die instruksies volg, soos wat die volgende een sê. Jy moet dit lees en jy moet dit volg. Toets jou toestel vir funksionaliteit. Werk al die funksies en doen dit wat dit gesê word, dit gaan doen. Stoor dan al hierdie dokumente veilig. Dit is jou kwitansie wat jy ontvang het, jou instruksieboekie, jou waarborg, dit sit jy weg. En dan ook, as daar wel klagtes is, gaan jy die korrekte klagteprosedure volg. Dit het ons gedoen in graad 11, toe ons die verbruiker gedoen het. So jy gaan dan daai korrekte instruksies volg. Kan aangaan na die volgende. Goed, hier gaan jy nou weer intap op jou graad 11 werkies, toe ons transaksies gedoen het. Banking and payment methods, bank en aankoopmethodes, betalingsmethodes. Goed, hier gaan ons kyk na 5 verskillende transaksietypes wat ons kan gebruik wanneer ons aanstelle koop, toestelle aankoop. Die eerste ene is jou kontanttransaksie. Goed, so met jou kontanttransaksies is daar die potensiaal vir 'n kontantafslag. Vra vir dit wanneer jy kontant betaal. Goed, hier kan jy jou debietkaart gebruik. Jy kan 'n EFT doen, elektroniese fondsoordrag. Jy kan ook 'n cash with order doen, wanneer jy betaal as jy dit bestel. Goed. En jy kan ook 'n onmiddellike betaling of 'n vooruitbetaling doen. Nou, dit is belangrik as jy kontant betaal, vra
of daar wel 'n kontant afslag is. Dan jou krediettransaksies. Goed, wanneer jy jou kredietkaart gebruik, altyd 'n duurder transaksie. Hier moet jy rente in gedagte hou en alle administratiewe koste wat met hierdie tipe aankopes verband hou. Dan jou huurkooptransaksie of jou afbetalingskooptransaksie. Goed, hier gaan jy 'n kontrak onderteken. Onthou, jy huur die toestel totdat jy jou laaste paiement betaal. So daar's 'n kontrak waarin die deposito wat jy moet betaal gaan daarin ingewerk word, die maandelikse terugbetaling wat jy moet doen en dan aanvaar of as jy eers die eienaar van hierdie toestel nadat jy die finale betaling gedoen het. Dit is jou huurkooptransaksie of afbetalingskooptransaksie. En soos wat dit sê, jy huur hierdie toestel totdat jy die finale bedrag betaal het. So jy onderteken die kontrak, jy betaal jou deposito en daar is 'n vaste maandelikse betaling wat jy dan op 'n spesifieke dag moet doen. Verkoop. Goed, lay-by, soos wat ons almal ken. Items word voorbehou, positiefs en paiemente word betaal. Is geen bykomende koste nie en jy ontvang eers die item nadat jy jou finale betaling gedoen het. Dan jou kredietrekening. Dit is 'n kaart of 'n rekening wat jy by die winkel het. Dit is soos jou Truets kaart of jou Woolies kaart of jou Makro kaart of jou Game kaart. Goed. So dit is nie 'n kredietkaart aankope nie. Jy doen dit op jou kredietrekening. Right? Op die winkelrekening wat jy het. Goed. Op jou kaart is daar 'n vooraf bepaalde bestedingslimiet, so daar's 'n limit op jou kaart. In ander woorde, dit sê vir jou, jy kan net soveel spandeer. So die limiet is op jou kaart aangebring. Jy doen ook 'n maandelikse minimum betalings afhangende van die totale koste van die toestel wat jy gekoop het. Daar is ook 'n maandelikse bestedingslimiet. In ander woorde, jy kan net soveel per maand op jou winkelkaart of jou kredietrekening koop. En dit is dan ook rentevry indien jy binne 30 dae jou rekening betaal. So dit is dan die tipe transaksies wat jy kan gebruik wanneer jy toestelle aankoop. Dan gaan ons kyk na die kontraktuele verantwoordelikhede. Contractual responsibilities, kontraktuele verantwoordelikhede. Goed, die kontrak wat jy teken, weer eens 'n regsdokument wat beteken dis 'n wettige dokument tussen die koper en die verkoper. Die koper is jy, verkoper vervaardiger of die handelaar waar jy jou toestel aankoop. Dan die koper se verantwoordelikheid is om die kontrak te verstaan. Anders word jy lees jou kontrak. Maak seker dat jy dit ten volle verstaan voordat jy die kontrak teken. So vergewis vir jou van die inhoud van die kontrak. En dan is dit die gewone inligting wat in 'n kontrak moet wees, in hierdie geval die koopkontrak, naam en adresse van beide partye, wat was gekoop, met ander woorde, 'n beskrywing van wat gekoop was, die kontantprys en ook alle ander bykomende koste, aflewering en sovoorts, wat is die bedrag van die totaal deposito wat jy moet betaal, die paiement besonderhede, met ander woorde, wat is die bedrag wat jy per maand gaan betaal?
die datum waarop jy betaalbaar is en dan ook die datum van die finale betaling. Goed, en dan is daar ook 'n eiendomsregklousule wat dan deel is van die kontrak. Goed, dan die regte en verantwoordelikhede van die verbruiker en die verkoper. So dit is jy vir die toestel aankoop en die verkoper, die handelaar, die winkel daar waar jy die toestel gekoop het. Ons gaan eers kyk na beide se regte en dan die verantwoordelikhede. Goed, die regte van die verbruiker is die persoon wat die goedere gaan koop. Die reg op privaatheid is 'n private transaksie. Inligting die produk, onthou julle graad 10 se regte en verantwoordelikhede van die verbruiker. Produk inligting, so watter tipe produk is dit? Wat is belangrik vir jou om te weet van die produk? Dit moet 'n billike transaksie wees. Goed, so dit gaan oor fair trade. Billike transaksie, die reg om te kies watter produk hy of sy wil hê, om die goedere te inspect, kyk na dit, kyk na defekte, is daar enige duike in, kyk na die kwaliteit en die waarborg van die spesifieke produk, en dan ook jou terugkeerregte. In ander woorde, wat is jou regte as jy dit sou terugneem? Vir watter rede ook al. Dan die regte van die verkopers. Goed, hulle het die reg om hulle skuld te herstel. So jy moet betaal. Dan ook beskerming teen diefstal. Hulle mag adverteer. Met respek behandel word. En dan ook die reg op beskerming van hul eiendom. Dan die verantwoordelikhede, ons kyk na die verbruiker. Die verantwoordelikheid om vinnig te betaal. Onthou, daar is 'n kontrak geteken waarop daar gespesifiseer word die bedrag wat betaal moet word, die datum waarop dit betaal moet word. So dit is die verbruiker se verantwoordelikheid om daai bepalinge na te kom. Etiese gedrag, vaarbare gedrag ten opsigte van jou verantwoordelikhede as dit kom by betaling en ook as dit kom wanneer jy 'n klagte het. Verantwoordelike hantering van die goedere. So jy het gekyk dat alles op die regte kwaliteit is, alles is reg. So nou is dit jou verantwoordelikheid om dit versigtig te hanteer. En dan ook verantwoordelik te gebruik. Wees in alle tye omgewingsbewus. En weer kyk na u afval. Kyk wat is die impak van die gebruik van jou toestel op jou omgewing. En dan ook die billike hantering van verkopers. Dit is deel van jou etiese gedrag. Wanneer jy kla, wees billik, wees hoflik. Gebruik die regte prosedure. Dan die verkopers se verantwoordelikhede. Dit hier gaan dit oor gereguleerde bemarking. So advertensies wat geplaas word, moet gereguleer wees. Inligting wat verskaf is deur die verkopers moet duidelik wees. Kontrakte moet billik wees vir alle partye betrokke. Nakoming van die wet op verbruikersbeskerming, dit het ons in graad 11 gedoen. Indien moontlik, monsters te verskaf, om waarborge te eerbiedig, in woorde ook die bepalinge van die waarborge na te kom, opbrengste toe te laat en dan ook vinnige vergoeding indien daar wel 'n klagte is of as iets reggemaak moet word. Gaan dan aan na die volgende. Ek wil graag deur al die vrae met julle gaan, want dit
Dit dek min of meer die hele sessie en hierdie vraag en dan ook vir jou 'n aanduiding van die manier waarop dit gevra gaan word. Ons gaan kyk na die vraag, inligting wat verskaf word en hoe dit beantwoord was. So ons kyk na 5 en 6. Hierdie vraag is nou in Engels. Ek gaan my bes probeer om dit in Afrikaans te doen. So ons eerste een gaan oor die 5 en 6. Studeer die inligting oor die mikrogolfoon en beantwoord dan die vraag. Goed, 5.6 gee dan vir jou mikrogolfoon en dit gee vir jou inligting omtrent die spesifieke mikrogolf. As ons kyk na wat is die vraag daar, identifiseer die tipe krediettransaksie hierbo. Goed, en dit is dan 'n afbetalingskooptransaksie of 'n huurkooptransaksie. Soos jy sien, hulle gee daar vir jou die kontantprys. Hulle gee vir jou die krediet maal 36 maande, so die verbruiker het 36 maande om dit af te betaal en dit gee ook vir jou die deposito toe. En dit gee dan vir jou 'n aanduiding dat dit 'n huurkoop transaksie is of 'n afbetalingskoop transaksie. 5.6.2 beskryf hoe die funksies van die mikrogolfoond die verbruiker sal bevoordeel. So hier gaan dit oor hoe dit die verbruiker gaan bevoordeel. So ons kyk na die antwoord. Watter inligting is reeds vir jou gegee? En dit is die inligting wat jy gaan gebruik. Dit is 'n 20 liter kapasiteit. Dit is groot. Jy kan groter maaltye na ingaar maak. Dit kan, dis digitaal, daar is 'n vinnige startknoppie, daar is 'n timer op, daar is 'n speelafwerking, dis gebruikersvriendelike kontrolepanele, pushbutton door. Goed, so dis inligting wat vir jou gegee word en hierdie is die inligting wat jy in jou antwoord moet gebruik. Nou enige scenario wat vir jou gegee word, enige inligting, advertensie, gevalle studie, is daar gegee sodat jy kan teruggaan en kyk watter inligting kan ek gebruik en kyk na die vraag hoe moet ek die inligting gebruik. Goed, so julle vergeet toe nou en dan dat julle terug kan gaan en die antwoorde gaan haal. Kyk net of die vraag vir jou vra of die vraag vir jou instruksie gee van hoe jy die inligting moet gebruik. In hierdie geval kon jy die inligting gaan haal in die advertensie. So lees die vraag weer, kyk na die antwoorde. Dis die antwoorde is vir jou gegee sodat jy kan kyk hoe is dit beantwoord. Goed, so gaan terug daarna 5 en 6 toe. Kyk na die inligting wat die advertensie vir jou bied en kyk hoe dit beantwoord was. Dan het ek gesê, gaan ons terugkom na die e-waste. Dit is 5.7. En daar is weer eens vir jou, daar is vir jou 'n stelling gegee, so jy moet die stelling lees en dan die vraag beantwoord. En die vraag is, analiseer, jou werkwoord, analiseer die positiewe impak van herwinning of die herwinning van e-afval om ons omgewing te onderhou. So dit is inligting wat jy moet analiseer, so hier moet jy weet wat is e-afval en wat moet ons daarmee maak. Goed, so weer eens, is analiseer, wat moet ek analiseer? Die positiewe impak van die
herwinning van ee afval. Goed, en dit gaan oor die onderhoudbaarheid van ons natuurlike omgewing. Goed, so kyk na die antwoord en hoe die antwoord dan aansluit by die vraag. Is daar analise? Ja, daar is analise. Dit fokus op die positiewe impak van herwinning van ee afval om ons natuurlike omgewing te onderhou. So julle sal nou sien by albei is sessies was daar vrae met antwoorde en dit sal vir jou help as jy na die vraag kyk en die antwoord en kyk hoe dit beantwoord word. Sodat julle kan kyk wat is die common mistakes wat julle maak as dit kom by die beantwoord van vrae. So baie dankie, ek hoop julle die sessie geniet.